Een hartelijke goeiemorgen. Ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend weer eens met mekaar brood te kan breek, vir die voorreg om met mekaar te kan gesels, vir die voorreg om dit wat op my hart is met medebroers en susters te kan deel met die wat honger is vir die woord van God, wat bereid is om te groei en nie stagneer in hulle geloof nie. Dit is vir my altyd 'n voorreg, 'n eer. Elke woord wat ek op die tafel sit, elke opdrag wat ek van God ontvang, is vir my so spesiaal, en nou gebruik jy geleed het in die kans, en nou wil die Here loof, eer en prys, tot die dag wat die mens eendag jou kop op die grond neersit, wat jy klaar, wat die Here jou kom haal, wat jy die tydelike met die ewigheid verruil het, bly dit altyd 'n eer en 'n voorreg om hierdie werk te doen, en 'n woord te spreek, en dit wat die Here op jou hart lê, natuurlik na die tafel toe kan bring, wie ore het moet luister, dit is die leerstelling se naam vir oggend. En ek wil regtig 'n beroep op jou doen wat vandag na my luister, om vir jou koppie koffie te maak, 'n koppie tee. Luister mooi wat die Here vanoggend op my hart kom druk in hierdie week, en die Here 3 leerstellings op my hart kom sit, en ek wil vir julle sê, dit gaan nie lang leerstellings, dit is kort leerstellings, maar dit die woorde wat uit my hart uitkom is so kragtig, en baie mense verstaan nie altyd die woord van God nie. En ek moet vir julle sê, ek wil hierdie leerstelling begin wat ek vandag vir julle sê, dis ervaring, dis ondervinding van 8,5 jaar wat ek vanoggend met julle deel. Die leerstelling se naam is Wie ore het moet luister, en dis absoluut die waarheid, want dit wat ek op die tafel sit is ondervinding. Dit is wysheid wat ek met julle deel, wat ek self geval en opgestaan, wat die Here my getuig en geleer het. Ander mense dit nie vir my kom leer nie. En dit waardevolle lewenslesse wat ek veral in my eerste 2,5 jaar in my lewe, vandat ek tot bekering gekom het, het ek baie geval en opgestaan, en die Here my juist dit geleer, sodat ek dit op die einde van die dag vandag op die tafel vir julle kan sit. En ek kan sien, as ek weet ook maar op sosiale media, as ek bietjie rondkyk, wat praat verskillende geestelike leiers en pastore en dominees, mense wat voorstap of mense wat graag wil voorstap, of hulle geroep is of nie geroep is nie, jy kan sien waar word daar foute gemaak. En ek wil vandag vir julle sê, luister baie baie mooi, ek kyk jy uit die hoogtes uit na hulle, en wil hulle voor mense met stokke en klippe slaan nie, dis nie waarvoor ek hier is nie. Ek is hier om te, dit wat ek ervaar en beleef het in my lewe, waardevolle wysheid wat ek van God ontvang het, en waar ek tugte regwysing en vermaning van die Here af ontvang het, wil ek vandag dit met jou deel. Of jy geestelike leier is, of jy in 'n bediening staan, luister baie baie mooi wat ek vanoggend vir jou, vir almal wat vanoggend na my luister, na die tafel toe bring. Ek wil sommer uit die staanspoorheid wil ek vanoggend vir julle almal sê, ek het self hierdie foute gemaak. Hoor julle wat ek sê? Is nie dat ek daar van bo af kyk en my gesag, my autoriteit en my geestelike gawes en seëninge en beloftes van God gebruik om jou met stokke te slaan, en ek praat van bo af onder toe nie. Nee, die Here sê as jy wil eerste staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te dien. Nederig, sagmoedig te wees soos Jesus Christus, bereid om voete te was soos Jesus Christus. Hy is ons rolmodel. En ek sê vandag vir julle in hierdie leerstelling, wie ore het moet luister. Luister baie mooi die wysheid en die raad wat ek vanoggend, daar's 'n doel en 'n rede hoekom die Here dit vir elkeen van julle gee vanoggend. Ek het self hierdie foute gemaak. Luister baie mooi. God het my kom leer. Hy het my kom tig teregwys. Niemand het dit vir my geleer nie. En deur baie val en opstaan, kan ek vanoggend hierdie boodskap na die tafel bring. Dit is vir die Here so belangrik dat jy wat aan die ander kant sit, dat jy gefokus sal wees. Trek jy handbriek in jou lewe oop. Sit af die selfone en maak vir jou spasie, maak vir jou tyd om hierdie kort kragtige leerstelling te luister. Of jy 'n geestelike leier is van beroep vir die Here werk en in kerke praat, en of jy 'n sendeling is, en of jy net 'n gewone Christen kind van God is wat die begeerte in jou gees en jou hart het om 'n verskil hier buite te maak, luister baie mooi na die wysheid wat jy vandag van my af van ontvang. Ek doen dit uit liefde, ek vermaan uit liefde uit, en dis baie belangrik dat jy mooi sal luister. Ek wil hierdie leerstelling nie lank maak nie. Die leerstelling se naam is Wie ore het moet luister. Luister baie mooi wat jy vanoggend gaan ontvang. En trek ook jou Bybel nader. As jy jou Bybel wil nader trek, dis altyd goed as jy met jou Bybel notas maak, en op die einde van die dag kan jy dan my woorde wat uit my mond uitkom, kan jy met die woord van God toets en staaf en bevestig. Onthou,
Dit wat uit my mond uitkom, ons bid dat die Here wag voor ons mond sal sit volgens Psalms 141 vers 3. Dat hy ons tong sal knoop, dat ons net sal spreek wat van die Heilige Gees af uit ons harte uitkom, uit my siel, uit my gees uit. En hierdie is 'n boodskap, hierdie is 'n opdrag van God af en ek laat hom toe om my as 'n vesting te gebruik, as 'n instrument, as 'n slaaf, as 'n soldaat, as 'n gesalfde kind van God om sy praatwerk uit my uit na julle toe te kan bring. Die woord sê Jakobus 3:1, nie almal moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. Dis hoekom hierdie werk so sensitief is, so ernstig is. Ek vat my bedieningswerk vir die Here so ernstig op. En ek wil vandag vir jou, ek wil dit nie lank maak, ek wil jy moet mooi luister. Kry jou konsentrasie reg, maak vir jou spasie en tyd en luister wat vandag na die tafel toe kom na jou toe. Mag die Here ook hierdie woord seën in Jesus Christus se naam. Baie belangrik, luister baie mooi wat ek nou gaan sê, luister. In Matteus 10 vers 1 vers 7 en 8 gee Jesus Christus die opdrag aan die disippels, aan sy disippels, nie aan ons nie. Luister baie mooi, hy gee sy opdrag aan die disippels, nie aan ons nie. Jesus gee die mag en die gesag, hy bemagtig en gee die autoriteit aan sy 12 disippels om uit te beweeg en te doen wat hy vir hulle gesê het om te doen. Baie belangrik, Matteus 10 vers 1 vers 7 vers 8, dis verskrikkelijk belangrik. Ja, die woord is ons kompas, ons rolmodel en die woord sê in Johannes 14:12, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Maar ons kry ons opdragte van die Heilige Gees af. Luister verskrikkelijk baie mooi. In Matteus 10 vers 1 en vers 7 vers 8 gee Jesus sy opdragte vir sy 12 disippels, nie vir ons nie. Luister baie mooi. Dan ook in Lukas 10 vers 1 tot 20 gee Jesus die opdrag aan die 72. Nie aan ons nie. Kyk weer aan, as jy jou Bybel oopmaak, Jesus praat by die 72, hy gee die opdrag vir die 72, nie aan ons nie. Luister baie mooi, want baie mense vat sommer hierdie skrifte, begin het maak en doen soos hulle wil. God praat daar met sy disciples, God praat daar met die 72, nie aan ons, nie met ons nie. Hulle word deur Jesus self aangewys, Jesus rig hulle op, hy bemagtig hulle om daai werk te doen. Jesus gee die mag en gesag aan die 72 om uit te beweeg en te doen wat hy vir hulle gesê het om te doen. So geloof, gehoorsaamheid is belangrik as offer. Jesus gee die opdrag vir die 72, Jesus gee die opdrag vir die 12 disippels. Dit is verskrikkelijk belangrik dat julle 100% sal onderskei hoe fyn die skrif in die woord van God is. Jy kan nie net die skrif te vat en hier hardloop jy. Nee, die Here sê ek moet dit doen. Nee, die Here praat, Jesus Christus praat met sy 12 disippels daar. Hy praat nie met jou nie. Ons kry ons opdragte van die Heilige Gees af. Luister baie mooi. In Matteus 28 vers 16 tot 20 en Markus 16 vers 15 tot 20 gee Jesus weer die opdrag aan sy disippels, nie aan ons nie. Luister baie mooi wat ek vandag vir julle sê. Matteus 28 16 tot 20, Markus 16 15 tot 20 gee Jesus weer die opdrag vir sy disippels, nie aan ons nie. Baie baie belangrik, dit is Jesus se direkte opdrag aan sy disippels. En ook in Matteus 16 vers 19 gee Jesus die gesag, die autoriteit aan Simon Petrus, nie aan ons nie. Matteus 16 vers 19. Dit is vir my verskrikkelijk belangrik dat julle in die Bybel sal sien met wie God praat, met sy 12 disippels, met die 72. Hy praat met Simon Petrus in Matteus 16 vers 19, wat hy om die gesag, die autoriteit gee. En natuurlik in Matteus 28 vers 16 tot 20. Ek wil vir julle vandag sê, luister mooi, God kan enigiets wat die Here deur die 12 disippels, deur die 72, deur Petrus, deur Paulus, enigiets wat die Here deur hulle gedoen, kan die Here deur ons ook doen. Maar waar kry ons ons opdragte vandaan? Van die Heilige Gees af. Dis hoekom Jesus opgevaar het en die Heilige Gees oor die wêreld uitgestuur. Want as jy die Heilige Gees ontvang, my skape sal die herder se stem kan hoor, kry jy jou opdrag van die Here af. Ek kan nie net Matteus 10 vers 1 en vers 7 en 8 vat en nou besluit ek, nou gaan lê ek handes op siekes en ek dryf demone uit en ek preek die hele wêreld vol en ek hardloop die hele Matteus 28 vers 16 tot 20 vat ek. Nee, die Here daar vir my gesê, ek moet uitgaan en die hele wêreld gaan verkondig. Verstaan my punt baie mooi, daai is 'n wortel, 'n fondament, 'n riglyn wat deur Jesus Christus vir ons gelees in die woord van God. Baie belangrik. God kan enige iets met sy gees deur ons doen. Maar waar kry jy jou opdragte vandaan? Daai mense het hulle opdrag direk van Jesus Christus uit Jesus se mond uit gekry.
Waar kry jy jou opdrag vandaan? Jy kry dit van die Heilige Gees af. My liewe broer en suster, almal wat vanoggend na my luister, ek het self hierdie foute gaan maak. Ek het self hierdie skrifte gevat en gehardloop daarmee en daar was absoluut geen vrug in seën en al wat gebeur, Satan kla jou daar bo in die troonkamer aan vir ongehoorsaamheid en jy gaan gepeper word deur Satan en sy bose magte en jy gaan heel moontlik tot 'n val kom, want Satan gaan met jou kat en my speel. Verstaan jy? Daar's baie riglyne in die woord. Jy moenie te vinnig hande op lê nie en gehoorsaam het vir die Here belangriker as offers. En dit wat verskriklik belangrik is. Ek het tot 'n val gekom omdat ek hierdie woorde uitgeleef het. Ek het tot 'n val gekom. Mense het my die hande opgelê. Ek het geluister wat ander profete sê. Ek het nie geluister na die stem van die Heilige Gees nie. Ek het hier uitbeweeg en soos 'n besete in die hele wêreld vol gereis en gedink het ek is God, ek is Messias. Ek het probeer God speel, God voorsê, aanjaag, my wil op God afdwing. Daar was geen vrug en seën nie. Want God is in beheer wie hy ontvanklik maak. God is in beheer wie hy kies wat hemel toe moet gaan en nie hemel toe moet gaan nie. En jy en ek het nie daai mag in die hand nie. Ons kan net ons opdragte van die Here af ontvang. As jy in elk geval in jouself gesterf het, gaan alles oor God. Dit gaan nie oor jou en jou eie drome en verwagtinge en wat jy wil doen en wat jy beplan omdat jy 'n Christen kind van God is nie. Jy moet jou opdragte van die Here afkry. Dit is verskriklik belangrik. Johannes die Doper, hy het gesê ons moet minder word en God moet meer word deur ons. Ek gaan kyk waar het al daai mense hulle Paulus, Simon Petrus, Filippus, Stefanus, Jakobus, gaan kyk hoe het hulle die Heilige Gees deelgemaak van hulle dag tot dag bestaan en waar hulle uitbeweeg het, waar hulle gegaan het, hoe die Here met hulle gepraat en opgetree. Die Heilige Gees het die opdragte gegee. My liewe broer en suster, hierdie is, ek wil amper sê, halwe waarheid en dit mislei baie mense, wat mense hierdie skrifte vat en dit is sy go-ahead of sy groen kaartjie of sy formule om net uit te beweeg en dinge te sê en te doen in die naam van die Here, dat God nooit vir jou deur sy stem die opdrag gegee nie. Dis verskriklik, verskriklik belangrik. Wie ore het vandag, moet luister. Dis hoekom die Here hierdie woord vir jou bring. Nou, baie belangrik, as ons kyk na daai leerstelling wat ek gemaak het oor die satanis wat tot inkeer gekom het, baie belangrik, dit is 'n voorbeeld. Ek het julle nou met een sonde gewys, daai satanis wat tot inkeer kom. Dit is net 'n voorbeeld hoe ek na 'n persoon kyk, alright, hoe God my geleer het. Dit geld vir elke ander sonde wat tot die dood toe gelei. Baie belangrik, as 'n persoon op my pad kom, of jy 'n satanis is, of jy in homoseksualiteit vasgevang is, of jy voorhuwelikse seks beoefen het, of jy by jou pa se vrou geslaap het, of jy by 'n dier seks gehad het, of jy 'n gesalfde kind van God met minagting behal het, of uit jou beerdheid gepraat en opgetree in die naam van die Here. Daar's 35 sondes in God se Ou Testament, in die Ou Testament, wat tot die dood toe gelei het. Ek noem dit 'n dit is sonde wat tot die dood toe lei. As jy daai sondes gedoen het en 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig het hulle jou dood gegooi met klippe. Nou dit is sonde wat ek noem wat tot die dood toe lei. En dit hoekom jy kry 'n sonde soos byvoorbeeld skinder. As jy van iemand skinder, maak jy nie 'n geestelike deur oop vir Satan om fisies deel van jou siel en gees te word nie, maar dis 'n geestelike deur omdat die woord sê jy mag nie skinder nie. Eksodus 23:1 Levitikus 19:16 jy mag nie skinder nie. Maar dit is nie 'n sonde wat 'n deur oop maak vir Satan om fisies in jou siel en gees te kom bly nie. Maar met 'n sonde soos homoseksualiteit, met 'n sonde soos wanneer jy ander gelowe aanhang, soos satanisme of wat jy by diere met diere seks het of voorhuwelikse seks of jou Sabbatdag nie heilig nie, dit is sonde wat nie net 'n geestelike deur is vir Satan om jou geestelik aan te val nie, maar jy maak jou siel en gees oop vir 'n boosheid, vir 'n demoon van Satan om fisies binne jou te kom lewe. Dis hoe dit lyk in gees. Onthou, vleeslik praat ons van sonde, geestelik praat ons van Satan en sy bose magte. En hierdie goed word ons mense nie geleer nie. En dit hoekom, as jy net kyk na die voorbeeld van die satanis wat tot inkeer gekom het, daai leerstelling wat ek gemaak het, wil ek vir jou vandag sê, daar's een van baie voorbeelde hoe ek na 'n persoon kyk. 'N persoon wat homoseksualiteit beoefen het, as hy tot inkeer kom en sy hart vir die Here gee, is ek ook dankbaar en bly daaroor en ons prys die Here daarvoor, maar hy moet bevryding kan ontvang en so bid ek vir die Here moet vir my wys dat die Here self daai persoon verlos en vrygemaak siel en gees, want vir die Here is niks onmoontlik nie. Hy is God wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is en hy doen nog steeds wonderwerke en tekens, baie baie belangrik. So die Here kan
Vir hom is niks onmoontlik nie. Lukas 1:37. Hy kan enigiets wat die onmoontlike kan hy moontlik maak. So God kan self 'n persoon verlos en vrymaak of die Here kan ander mense gebruik wat demone uit mense uitdryf om daai persoon verlos en vry te maak van daai geestelike reg wat Satan oor daai persoon. En dit wat ek altyd vra vir die Here of jy in homoseksualiteit of voorhuwelikse seks of jou Sabbatdag onheilig of wat ook al, daar 35 van daai sondes. En dis hoekom as iemand op my pad kom, ek het julle een voorbeeld gegee met die Satanus tot inkeer kom. Maak nie saak watter persoon op my pad kom nie, of dit 'n geestelike leier is of dit die president van Suid-Afrika is of dit jy is wat tot inkeer kom. Maak nie saak watter sonde jy het nie. Dis hoe ek met die stem van die Here luister en God sê vir my vir siel, gees en vlees gesuiwer en gereinig word. Want dis wat 2 Korintiërs 7 vers 1 sê, ons moet geestelik en vleeslik gereinig word. Baie belangrik. Daar's 'n groot verskil tussen sonde blys en bevryding. Dis 2 verskillende dinge. Maar